Goeiemôre. Goeiemôre daar agter ook. Kan julle my hoor? Julle sit so ver. Een van die dae gaan julle nie meer so ver kan sit nie. Nou ja, baie welkom hier by Lewende Woord Wonderboom by hierdie dag wat ons vier. Ek weet nie of ons dit in ons land vier of wat internasionaal is nie. Ek dink is nasionaal wat ons hierdie dag vier. Wat is hierdie dag se naam? Wat noem hulle die dag? Is eintlik vandag, maar is môre ons 'n publieke vakansiedag omdat dit op 'n Sondag is. Weet julle wat noem hulle hierdie dag? Help gou. Mense regte dag. Nou, kan ek net gou 'n verklaring maak in die begin van die diens? Vergewe my hiervoor, al hoef nie vergifnis te vra nie, maar ek glo nie aan mense regte nie. Ek glo nie en ons as gemeente glo nie aan mense regte nie. En dan gaan jy nou sê hoekom? Want wat is regtig jou reg? En is interessant as jy na die wêreld gaan kyk dat die hele menseregte ding speel 'n groot rol. Ek het op 'n stadium so 'n bietjie te doen gehad met wettiese goedes rondom mense in huurhuise en wat moet uitgesit word. Het ons daarmee te doen gehad en die prokureur het net vir my gesê: "Meneer, dit wat op 'n kontrak staan en dit wat geskrewe is, gaan vir jou niks help nie, want daar's 'n wet bo hierdie wet op die kontrak en dis die menseregte wet. As jy iemand uit 'n huis uit wil sit, dan het hulle regte tot verblyf. Jy moet vir 'n alternatief skep om in 'n ander huis te gaan bly." Jy moet vir hulle woonplek skep of hulle dit vir hulle bied. Dis wat die menseregte wet sê. So jou huurkontrak beteken eintlik niks. So dis die wêreld. Dis hoe die wêreld funksioneer. Is die wêreld het hierdie oogpunt van menseregte en ons het hierdie woord al baie gehoor, it's my right. My vraag volgende is het ons regtig regte? Is dit jou reg om te kan sien vanoggend? Is dit jou reg om te kan hoor vanoggend? Is dit jou reg om te kan sing en 'n liggaam het wat kan funksioneer? Is dit jou reg om vanoggend hier in die kerk te sit en die Here se naam groot te maak? Is dit jou reg om in 'n land soos Suid-Afrika te woon of is dit eerder ons voorregte? En dis hoekom ek sê ek glo nie in mense reg nie, ek glo in mense voorregte. Want hier sit jy vandag, jy het lewe en elke asemteug is genade. Volgend is daar mense wat op 'n masjien is wat om met help asemhaal. En dan besef jy eers die voorreg wat jy het om net te kan asemhaal as jy op daai plek lê en besef wat jy nie meer het nie. En hier is die ding van menseregte. Die probleem van menseregte is dat dit die mens baie selfgesentreerd gemaak. Want jy staan op jou regte. It's my right. So I demand. Klink dit bekend? Nou wil ek aanspraak maak om dit is my reg. So weet jy, die probleem is die mense wat lewe met menseregte en op hierdie reg wil staan, lewe selfgesentreerd en hulle wil dit net tot hulle eie voordeel hê. En dit maak nie saak of iemand anders te benadeel word nie, net solank ek my reg kry. Dink aan die stelsel van die wêreld. Is dit nie hoe ons dit beleef nie? Is dit net ek? Beleef julle dit ook so? En jy sien die ding is, as ek my gesindheid verander en ons as kinders van die Here, ons as Christene wat volgelinge van Jesus Christus het, is moet met die regte gesindheid die lewe aanpak. En die gesindheid is uit die gesindheid van dis my voorreg om te lewe. Wie van julle het gevra om te lewe? Jou dag, jou datum is deur God Almagtig bepaal. Die skepper van hemel en aarde, die een wat jou lewe gee, het daardie dag bepaal. En hier sit jy vandag, jy het lewe ontvang gratis en verniet. Jy het geen prys daarvoor betaal nie. Ja, maat bietjie pyn en lyding betaal, maar jy sit vandag hier, jy het lewe ontvang. En wie het bepaal dat jy moet lewe? Wie het jou, julle almal het 'n geboortedatum, né? Vier julle nog julle geboortedatums. Jy het 'n geboortedatum, daar is 'n dag wat geskryf is. Wat opgeskryf is, op jou hierdie dokument is dit geskryf, dit is deel van jou nommer, daar is 'n dag wat jy gebore is, wat jy lewe ontvang het, hierdie voorreg van lewe, voorreg van kan sien en kan hoor, daar is mense wat nie hierdie voorregte het nie, jy sien, en ons kan nie met hierdie gesindheid lewe as kinders van God nie, want wanneer jy lewe met die gesindheid van, is my voorreg, dan lewe jy in dankbaarheid, is dit nie waar nie, en in dankbaarheid is dit maklik om lof te bring, want jy is dankbaar vir wat jy het, jy is dankbaar vir jou lewe, jy is dankbaar vir jou gesondheid, jy is, weet, wanneer laas het ons vir die Here dankie gesê vir oë wat kan sien, en ore wat kan hoor, dis die gesindheid wat ons veronderstel is om te lewe, kom ons word nie vasgevang in 'n wêreldse mentaliteit, want jy sien die wêreldse mentaliteit is, wat is in dit vir my, as kinders van die Here, het ons Jesus' gesindheid, en die gesindheid van Jesus, en ons gaan nou 'n bietjie daarmee oor praat, is, wat kan ek gee om 'n verskil te maak? Wat 'n voorreg het ek om vanoggend in die kerk te sit in vryheid om sy naam groot te maak? Weet julle, daar's miljoene mense wat nie hierdie voorreg het nie, wat vanoggend
of dalk iewers sit in een kerk ondergronds wat het weg moet steek, wat moet voorzichtig wees vir die owerhede wat hulle kom arresteer. En hier sit ons in ons voorregte en ons moet in dankbaarheid bly leef. En een dankbare leven is net een gesonde leven. Een gedankbare gedachtewereld is net een gesonde gedachtewereld. So mag ons eerder mense voorregte dag vier as mense regte dag vier. Is julle met ons? Allemaal saamstem, sê amen. As jy nie saamstem nie, dan sê jy net niks nie. Is nie jou reg om nie saam te stem. Nee, grap, okay. jy is vanoggend hier. Nou, ons wil gepraat oor die woord van die Here. En ek is bezig met een reeks en ons gaan vandag, gaan ek klaarmaak met die reeks. Ons is so al drie weke in die reeks, is na die vierde week in die reeks, is vier punte wat ons wil vastmaak in mense se harte. En die reeks gaan oor God geopenbaar. Waar Filippus naar die Here toe kom en hy sê, Here, toon ons die Vader en ons sal, dit sal vir ons genoeg wees. En dis in Johannes hoofstuk 14 en ek lees vir julle vers 8. Filippus sê vir hom, Here, toon ons die Vader en dit is vir ons genoeg. Met ander woorde, as God net vir ons geopenbaar is, as ons net God kan ken, as ons net God kan ervaar, as God net kan beleef, toon ons die Vader en is vir ons genoeg. Die Message vertaling sê, show us the Father and we will be content. Met ander woorde, ons sal vervuld wees, ons sal versadig wees, ons sal een vol lewe lewe, as ons net die Vader kan sien. En ons het gaan kyk eerstens, wat sê die woord, wanneer sien ons die Vader, wanneer word die Vader geopenbaar, en hierdie gaan nie oor een fysische sien met jou fysische oe in jou sintuie nie, hierdie gaan om God te beleef, God wat geopenbaar word in die alledaagse lewe. Want hy word nie net sondagoggend in een kerk geopenbaar nie, hy word nie dalk net woensdagaande of by bidtyd of 'n vroue bid, mannegebed of 'n vrouwengebed geopenbaar nie. God word elke dag geopenbaar en hy wil elke dag geopenbaar word in een wereld wat 'n vraagteken op Godse Godheid sit. Die wereld bevraagteken of God die realiteit is. En hulle probeer alles in hulle vermoë om God uit die prentjie uit te haal om te bewys hy bestaan nie, maar dit is onmoontlik. En hulle wil God sien. En hoe gaan hulle God sien? Nou, ons het gekyk na die eerste punt wat ons geleer het, en dit is, God word gesien in heiligmaking. Maar die woord ons kom leer, sonder heiligmaking gaan God nie sien nie. Jesus self het gesê, salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. So daardie belewenis van God, daardie ervaring van God, jy gaan nie meer die fysische oë sien nie, maar jy gaan God beleef in jou lewe van heiligmaking. En waar heiligmaking een proces is, waarvan ek en jy deel is, er is een geestelike groeiproces. Waar ons die sondige natuur neerlee, en dit wat ons besmet het, want onthou, jy kan nie, een spieël wat vuil is, kan nie reflekteer nie. En ons is hier om die Vader se heerlikheid te reflekteer. En daarom moet ons een skoon, rein lewe lewe. Is dit moontlik? Verseker is dit moontlik, want Jesus het nie verniet aan die kruis gegaan. Hy het ons geheilig, deur sy naam en deur sy bloed. Is ons geregverdig en geheilig. So een lewe van heiligmaking is, dit is tot ons beskikking. Dit is moontlik. Ons moet dit net besef, ons moet dit net glo, dat die Here wil my een heel lewe gee, maar een lewe wat hom verteenwoordig en wie hy is, want Petrus maak die stelling, wat sê dat, en dit is opgeskryf in die Ou Testament, wees heilig, want ek is heilig, dis wat Godse verwagting van sy kinders is. Hoekom? Want dis wie hy is. Hy wil ons met hom verteenwoordig. So die eerste punt, God geopenbaar, waar sien ons om in heiligmaking? Die tweede punt, waar ons oor gesels het, is ons beleef God in goedheid, want is die garanterendheid van God wat mense lei tot bekering. So, ons sien God in goedheid, ons beleef hom, wanneer ons goedheid ervaar, goeie gawes ervaar, goeie goedheid beleef, want God is goed. Sê net vir jou langs jou, God is goed. Amen. En dis niks slegs aan hom. God is goed. En in sy goedheid wat ons ervaar, en die goedheid wat ons uitstraal, dis wanneer God gesien word en beleef word. En dan laas week het ek vir Philip gevra, wat ek nie was nie, hy so die punt nummer 3 kom deurgee, en ek hoor het was een goeie tyd gewees, maar God geopenbaar in lof van aanbidding. In een lewe van aanbidding, een lewe van, en dis hoekom ek nou praat, dis ons voorregte, dis hoekom ons lewe in dankbaarheid, want een lewe in dankbaarheid is een lewe van aanbidding, want jy lewe tot sy lof en tot sy eer. In dankbaarheid vir dit wat hy vir jou gedoen het, dat hy jou gered het, en dat hy vir jou voorsien elke dag. En dan sê hy in Psalm 22 vers 4, toch is hier die heilige wat woon onder die lofsange van Israel. So God word geopenbaar, hy woon waar? In die lofsange. So God word beleef in die lofsange. Want hy woon, daardie plek, daardie woordjie woon, as jy hom nou verder gaan bestudeer, is dit eintlik om 'n plek waar jy thuis voel. Want jy woon waar jy, jou woning is toch jou thuiste, jy voel thuis daar.
Het ons helder is ons belangrijk dat mensen hier thuis sal voel, want het moet vir hulle geestelike huis wees. So God voel thuis in lof en aanbidding. Dis waar hy functioneer, is in lof en aanbidding. Dis waar hy hom geopenbaar gaan beleef, want hy woon onder die lofsange van sy volk. En dan sê hy in Psalm 100 vers 4 en 5, gaan sy poorte in met lof. Sy poorte praat van in sy teenwoordigheid en so in my lof, wat ek sy poorte ingaan met lof, sy voorhoewe met lofsang, loof, prys sy naam, want die Here is goed, en sy goedertierenheid is tot in ewigheid, en sy trou van geslag tot geslag. So, wanneer ek in lof in beweeg, en onthou, daar is 'n plek wat ek en jy kan in beweeg, waar ons met God 'n intieme verhouding het, waar ons 'n binnenkamer lewe met God het. Nou, Jesus Matteus 6, toe ons leer om te bid, toe sê hy, gaan in jou binnenkamer, sluit die deur. Dis 'n binnenkamer lewe, dis 'n tyd van net jy en God alleen, 'n intimiteitstyd, en wanneer jy God wil weerspieël, wanneer God geopenbaar word, en nou, God is nie hier sigbaar op 'n ander manier as behalwe in my en deur jou, deur ons nie. Want waar woon hy? Hy woon nie meer in 'n tempel met hande gemaakt, maar hy woon binnen ons. Nou, jou lichaam is 'n tempel van die Heilige Gees. Waar woon God? Wie is die draers van sy heerlikheid? Met ander woorde, sy teenwoordigheid. Ek en jy is die draers van God se teenwoordigheid, en daarom het ons die verantwoordelikheid om hierdie teenwoordigheid op te pas en hierdie plek van God se woning na te kyk en om te sien. Ons moet kyk na ons liggame. Dit is belangrik om gesond te lewe, om 'n gesonde liggaam te hê. Want jy huisves die Gees van die lewende God in hierdie liggaam. Dis sy tempel, dis sy eiendom, en ons moet omkyk, omsien na hierdie eiendom van die Here. Amen. So my eetgewoontes moet goeie eetgewoontes wees, my oefengewoontes moet goed wees, my slegte gewoontes moet ek neerlê, my oefengewoontes en my rusgewoontes moet reg wees, want die liggaam het al daai goed nodig. Ons moet gesond eet vir 'n gesonde liggaam, ons moet goed genoeg oefen vir 'n gesonde liggaam, en ons moet genoeg rus vir 'n gesonde liggaam. So in daardie eerbied vir die Heilige Gees se teenwoordigheid in jou lewe, moet ons meer verantwoordelikheid neem oor ons liggame. Ek preek met myself vanoggend, want elke week beloof ons, hierdie week gaan ons begin oefen. Wie van julle het al daai belofte gemaak? Het julle daarby uitgekom? Pierre, skus, wil julle net vir die krag die water afsit, asseblief? Dit was in die eerste diens opgelos. Ek weet nie wat fout met julle dat hierdie ding heeltyd so maak nie, maar hier is die realiteit, ons moet kyk na onsself, want ons is die draers van God se teenwoordigheid, en weet jy wat, dit is my so mooi die story van Moses, toe hy op die berg gegaan het, en nou die tweede keer, hy was twee keer op die berg gewees, maar die eerste keer het hy afgekom, en toe hulle tot hulle mos die goue kalf gemaak, en toe Moses nou verdwijn, toe begin hulle weer uittak en teruggaan in die Egiptiese weë om vir hulle afgod te bou, en hy had die kliptafel stikkend gegooi, maar toe is hy tweede keer op die berg, en God het weer van die kliptafel gegee, maar toe hy terugkom van daardie belewenis van God se teenwoordigheid, het Moses se gesig so gestraal van die heerlikheid van God, dat die volk het gevra, Moses, asseblief, skus, het iets hier fluit wat hier reg is, ek weet nie, die klankmanne, hulle is nou uit om hier, gaan nou dit net regstel, skus julle. Goed, gaan julle my nog hoor, is hard genoeg, ek fluit vir myself, dink ek, as sy. Moses se belewenis van God se teenwoordigheid was so, dit is amper asof iemand in 'n radioactive ding ingestap het en uitgestap het met dit, want die volk het gevra, asseblief Moses, kan jy nie net 'n sluier oor jou gesig sit nie? Ons kan nie na jou kyk nie, want hy het gestraal weens God se teenwoordigheid, so hy het uit God se teenwoordigheid uitgekom, en hy het so gestraal dat die mense bang was om Moses en gesê, wow, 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 ons wil nie na jou kyk nie, ons kan nie na jou kyk nie, want dit wat met jou gebeur, of dit wat jy uitstraal, dit raak ons lewe, en hier wil ek vanoggend vir jou sê, kind van God, en hoor die woord van die Here, en ek het vanoggend die Heilige Gees my baie duidelik gemaak, daar kom 'n tyd, en ons gaan hierdie tye beleef, wanneer ek en jy in God se teenwoordigheid tyd spandeer, wanneer ons 'n binnenkamer lewe van intimiteit met God hê, dat jy uit jou binnenkamer gaan uitkom, en jy so gaan straal van die heerlikheid van God, dat jy mense gaan beleef, daar by jou skool, daar by jou werk, daar by jou besigheid, as jy daar instap, gaan jy mense beleef wat op hulle knieë gaan val, en begin repent. Dis wat gaan gebeur, sonder woorde,
Wat mensen net naar jou gaan kijken en sê, daar is iets aan jou, en mensen net bij jou kom inkom en sê, weet jy wat, ek het net nodig om iets met jou te deel, ek het net nodig om my hart recht te maak, ek het net nodig om een paar goed uit te sorteren, en jy gaan verbaas staan, want jy het niks te sê nie, maar het is weens die heerlijkheid van God, wat jy uitleef vanuit jou binnenkamer, vanuit jou berg waarop Moses was, het hy afgekom en hy het so gestraal, want hy was in die teenwoordigheid van God, en hier wil ek jou uitnooi, na een intieme leven, na meer tyd in sy teenwoordigheid, sodat jy meer kan straal van wie hy is. Want jy sien, soms wil ons God probeer verduidelik en ons probeer om verdedig, maar as jy lewe met die teenwoordigheid van God, gaan jy hom nie hoef te verduidelik of te verdedig nie. Ek het een keer die belewenis gehad, toe ek gewerk het by 'n hoërskool as 'n jeugwerker, en dit was seker vir my die grootste compliment ooit, is dat ek baie kinders om my kom sien het, en kom vir berading, en ons het baie sessies gehad in die saal, en ons die woord bedien en so, en het was wonderlike tye gewees, maar hierdie een dag, loop ek op die terrein en die kinders is half allemaal in die klas en ek loop op die plek en skielik loop die jong meisie my raak en sy stop my. Sy sê, kan ek jy net iets vra? Ek ken haar nie, ek het nog nooit met haar te doen gehad nie. En ek sê van, ja, kan ek help? Sy sê, wat is dit? Ek toch, joh, wat het ek nou gedoen? Is iets wat ek oortreed, ek weet nie wat nou aangaan. Hoekom vra jy? Ek sê van, wat bedoel jy, wat is dit? Sy sê, wat is dit? Wat het jy? Ek sê, wat bedoel jy, wat het ek? Sy sê, jy smile altyd, as ek jou sien, is jy altyd opgewonden en positief oor die lewe. Wat is dit? En ek het nooit met haar woord gespreek nie. Maar jy sien, die wêreld is soekend. Waar gaan hulle vind? Waar gaan hulle God vind? Nie in 'n kerkgebou nie. Ja, dit is goed en dit is fantasties, nooi mense kerk toe, maar hulle moet eers God in jou beleef. As hulle God in jou beleef, gaan hulle net wil trek, jy gaan een magneet wees. Want Jesus sê, as ek opgelig word, sal ek alle mense na julle toe trek. Waar word hy opgelig? In jou binnenkamerlewe, wat jy tyd met ons spandeer, want jy en nou Christus in ons, die hoop tot heerlijkheid, wanneer jy tyd met God spandeer, gaan jy daai, amper met daai radioactiviteit uitstap in jou binnenkamer uit, en dit gaan mense se lewens raak. En dit is bonatuurlik. En nou, ons kan nie God in ons boksies sit nie. God functioneer in die bonatuurlijke, hy is een bonatuurlijke wese. Hy functioneer nie in die logika nie, hy functioneer bo die logika. En ek en jy met ons gereed maak, kerk, maak jouself gereed vir die bonatuurlijke realm wat jy gaan beleef in jou lewe, maar jy maak jouself gereed in jou binnenkamer. Tyd met God. Maak jou deur toe, sluit om. Dis hoe ons geleer word om te bid. En jy vader wat in die geheimenis sien, sal jou vergeld in die openbaar, weens sy teenwoordigheid wat op jou lewe rus. En daarom ek jou uitnooi en uitdaag tot daardie lewe, vol van God se heerlikheid, want is Christus in ons, die hoop tot heerlikheid. So ons gaan sy poorte in met lof, God geopenbaar in ons lof, in ons lewe van aanbidding. Dan wil ek uitkom by die laaste punt wat ek vandag mee die reeks wil afsluit. Eerste plek word God geopenbaar deur ons heiligmaking. Tweede plek deur die goedheid wat uit ons uitstraal en wat ons ook beleef. Beleef ons God. Derde plek in ons tyd van lof en aanbidding. Maar in die vierde plek, God word geopenbaar. Die laaste punt deur sy Seun Jesus Christus. Dis waar ons God leer ken. En nou, ek het in die begin van die reeks ook gesê, daar is nie manier dat ek God vir jou kan verklaar nie. Daar is die manier dat ek vir jou precies kan sê in sy hele wees en om beskryf en om omskryf nie, want hy is groter as ons gedagtes, sy wees nie ons wees nie, sy gedagtes is hoër as ons gedagtes, so God is groter as wat jy kan dink, maar die woord kom leer ons, ons kan iets in die woord leer rondom die karakter van God. En ek gaan vandag so 'n bietjie stilstaan oor 'n paar karaktereigenskappe oor die God wat ons aanbid. Om jou te leer, want jy sien, jou karaktereigenskappe is direk gekoppel aan jou waardesysteem en direk gekoppel aan jou identiteit. Jy het 'n sekere manier van dinge doen, sekere manier van optree, en dit is wat mense sal sê, dis jou karaktereigenskappe. As jy vra wie is hierdie ou, dan sal hulle sê, hy is altyd so of so of so, dis sy karaktereigenskappe, en dan koppel hulle gewoonlik jou identiteit of jou reputasie word ook daarmee gekoppel. Wie is die God wat ons aanbid? Wat is sy karaktereigenskappe? So, Filippus vra die Here, Here toon ons die Vader en dit is vir ons genoeg. En hoor wat sê die Here in reaksie op hierdie vraag. En Jesus sê vir hom, ek is so lank al by julle en het jy my nie geken nie, Filippus. Hy wat my gesien het, het die Vader gesien. En hoe sê jy, toon ons die Vader? Glooi jy nie dat ek in die Vader is en die Vader in my nie? Die woorde wat ek tot julle spreek, spreek ek nie uit myself nie, maar die Vader wat in my bly, hy doen die werke. Glo my dat ek in die Vader is en die Vader in my, of anders, glo my terwille van die werke self. Voorwaar, hoor hierdie,
hierdie skrif, voor ek kom noem, wie van julle glo in Jesus? Wat glo jy van hom? En die context van hierdie gedeelte is, hy wat in my glo, Jesus maak nou een stelling in die laaste vers, hy wat in my glo, en die context glo dat ek in die Vader een is. Dat ek aarde te gekom het, hy is die verpersoonliking van die Vader, hy is die verpersoonliking van God op aarde. Ek het vir julle die Vader kom toon. Hoe sien julle die Vader? Hallo Filippus, jy vraag toon ons die Vader, ek is dan heel tyd met julle. Wat wil jy meer sien? Ek verteenwoordig my pa, my karakter, ek sê altyd, wys my jou kinders, en ek sien wie jy is. Dis die realiteit van die lewe. Ek kyk na mense se lewe, se kinders, dan kan ek baie sien wat in die huis aangaan, en wat weet wie die mense is, wat hulle karaktereienskappe baie keer is. So die week wat ek toe bietjie doen gehad met een van die onderwysers en afrigters van my een seun, en die meneer het klomp grappe en goeders met van die ander seuns, maar nie met my seun nie, en op 'n stadium toe maak hy 'n stelling, toe sê ek, o, ek sien hierdie ou, het 'n ander respek vir my seun, want hy het nie dieselfde grappe en paar snaakse grappe, en hy sê vir my iets van my seun, en ek dacht, wow, weet, interessant, en ek stap al weg, en ek dink, maar ek kan trots wees, want hy verteenwoordig sy pa. Hierdie meneer weet wie ek vandag is, want hy het geweet wie my seun is, en hy het iets genoem vir my seun, en net so moet ek vandag vir jou sê, het ons 'n Vader in die hemel, en ons moet hom verteenwoordig, ons kinders verteenwoordig ons, en net so verteenwoordig ons hom, as sy kinders, en dis wat Jesus gedoen het, hy het gesê, hy verteenwoordig die Vader, hy is die verpersoonliking van die Vader, en dan hoor wat sê hy, vir die wat in Jesus glo, as die een wat een is met die Vader, hy sê, voorwaar, ek sê vir julle, wie in my glo, die werke wat ek doen, nou, julle sal saam met stem, Jesus het wonderlike werke gedoen, fantastiese werke, hoeveel genesings, hoeveel brode vermeerder, en water en wijn verander, en op die water geloop, dis fantastiese werke wat Jesus gedoen het, glo jy die werke? Dis nie fairy tales nie, dis realiteit, dis opgeskryf, dis geskiedenis, Jesus het hierdie werke gedoen, maar hoor wat sê hy vir ons wat in hom glo, glo jy dat hy die Vader verteenwoordig het, is jy vanoggend een van daai wat glo dat hy is een met die Vader? Ok, praat ek met die regte mense, hoor wat is die belofte vir ons? Hy sê, voorwaar, ek sê vir julle, wie in my glo, die werke wat ek doen, sal hy of sy ook doen, en hy of sy sal groter werke doen as dit, omdat ek na my Vader gaan. Wow, hoor jy vanoggend wat Jesus vir jou sê? Dat daar's vir ons 'n lewe wat ons nog groter werke, ek het nou gegrappe oor om te sê, ons gaan nie net modder van ons spoeg maak, ons gaan damme van ons spoeg maak, want ons gaan groter werke doen as wat Jesus gedoen het, groter wonderwerke, vir die wat in hom glo, as hy wat die Vader verteenwoordig het, die werke wat ek gedoen het, sal hy doen, en nog groter werke sal hulle doen, kerk, is ons reg vir die groter werke, leef ons in daardie plek van daardie groter werke, as wat Jesus selfs gedoen het, nie omdat ons groter as hy is nie, nee, omdat ons glo in hom, wat so groot is, en almagtig is, en dat hy die Vader verteenwoordig het, hier op aarde, so wat sê Jesus vir Filippus hierso, wel, kyk na my, en jy sien die Vader, die Seun verklaar die Vader, Johannes 1 vers 18 sê, niemand het ooit God gesien nie, die enige gebore Seun wat in die boesem van die Vader is, die het hom verklaar, so Jesus het die Vader kom verklaar, hy is die enige gebore Seun, hy het vir ons kom verklaar, wie God as Vader is, wie ons Vader is, die God wat ons aanbid, gaan kyk na hom, gaan kyk na sy lewe, gaan kyk, sy lewe is opgeskryf, dan leer jy die Vader ken deur die Seun, want hy is geopenbaar deur sy Seun, dan maak hy stelling in Johannes 17 vers 20, en is so'n mooi gedeelte wat hy vir sy disciples bid, en vir ons bid, jy sal nou sien, hoe Jesus vir elkeen van ons ook hier bid, in Johannes 17 20, hy sê, maar ek bid, nie vir hulle alleen nie, maar ook vir die wat deur hulle woord in my sal glo, wie van julle die woord geglo? Ok, so daar was disciples wat die woord verkondig het, so hy sê, ek bid vir die, nie net vir hulle nie, maar ook vir die wat in die woord begin glo, hier sit ons duisende jare later, en ons glo in die woord, wat bid hy vir ons? Dat allemaal een mag wees, net soos die Vader in my. So wat verklaar hy so? Hy is een met die Vader. Hy en die Vader is een. Maar hy sê dat hulle allemaal een mag wees, net soos die Vader in my, en ek in die. Met ander woorde, Vader, net soos ek die verteenwoordig, dat hulle ook die sal verteenwoordig. Dis wat hy vir ons bid. Sien julle dit? Vader, ek bid vir hulle, dat hulle een sal wees soos ons een is, dis ook om die Seun, die Vader kon verklaar omdat hulle een is,
En omdat ons nou een raak van hulle, kan ek en jy ook die Vader verklaar. Want ons is nou, allemaal wat om aangeneem het, en hulle het daar die mag gegee om wat? Kinders van God genoemd te word. Kijk, dit is een positie van autoriteit. Dit is die hoogste rang, orde in die heelal, die enigste orde bo dit is God self. Kind van God, dis wie jij is, wat je vanochtend hier sit, wat Jesus Christus aangeneem het als je verlosser en zaligmaker. Jij is kind van God. En soos die Seun een is met die Vader, word ek en jy een met hom en een met die Vader. En net soos die Seun die Vader verklaar het, is ek en jy ook op hierdie planeet aarde om God te verklaar. Waar gaan die wereld daar buiten God zien? Nie op een standbeeld iwers op een berg nie. Waar gaan hulle God zien? Hulle gaan God in jou zien. Hulle gaan God in ons zien. Ons is die verteenwoordigers als die kerk van die Heere Jesus Christus, sy volgelinge en die seuns en dogters van ons Vader, in ons eenheid met hom, is ons hier om God te verklaar aan een wereld wat zoekend is en een vraagteken oor sy Godheid het. Baie interessante stelling, en ek weet nie hoe waar dit is, maar ek het iwers gehoor of gelees, en vergewe my as dit dalk nie waar is, maar ek dink daar's iets aan in die stelling. En ik denk die man was Gandhi geweest waar die stelling gemaakt het. Hy het op een stadium was hy soekend en hy het bietjie navorsing gedoen en ingedel van die Christen geloof. En ik denk as hy wat die stelling gemaakt het, moet sê, dit is een fantastische geloof. En hy het amper op een stadium oorweeg om die geloof aan te neem. Nou dus, weet jy, met Jesus aanneem, nie die geloof aanneem nie. So daar het een bietjie die punt gemis. Maar hy het gedink om hierdie geloof, en het is van fantastisch, en hierdie genade en hierdie liefde wat hy hoor van en van lees, want hy die navorsing gaan doen. Toe sê hy, maar toe kom hy te doen met Christene. En dit het hom laat besluit om nie deel te raak van hierdie geloof nie. Dit is een wrede stelling om te maak, en een verskrikkelijke stelling om te maak, maar ek denk, daar is somtijds waarheid in dit. Dat daar baie mense is, wat sê hulle is Christene, maar hulle lewe getuig van die teenoorgestelde. Hulle verteenwoordig die God in hulle leven van heilig maak. Hulle verteenwoordig om nie as seuns en dogters van die huis, wat sy karakter se eienskappe uitleef nie. En dit bring ons nou bietjie na verantwoordelikheidssin, kerk, dat die wereld daar buiten is wachtend, is soekend. Hulle vra wie is God? Ek en jy is die antwoord, want is Christus in ons. Die hoop tot heerlikheid. Ons is die antwoord vir die wereld van wie God is. Ek en jy is die God nie, maar ons is die seuns en dogters van God wat hom verteenwoordig. Soos die seun met hom een was, is ons ook een en ons kan hom verklaar. God bewys sy liefde deur sy seun. Dus ook om Jesus gekom het om die Vader in ons te openbaar, sy liefde het ons leer ken. Ek en jy word herinner aan die liefde van God wat ons herinner word aan die kruisdood van Jesus Christus. Is nie waar nie. Ons het liefde werkelijk leer ken, toe ons Jesus leer ken het, want groter liefde het iemand as dit, as om sy leven vir sy vriende neer te leen nie. En dan sê hy, ek noem julle my vriende. Romeine 5 vers 6 sê hy, want toe ons nog swak was, het Christus op die rechte tyd vir die goddelose gesterwe. Want nauweliks sal iemand vir een regverdige sterwe, vir een goeie mens, sal iemand miskien nog die moed hê om te sterwe. Maar God bewys sy liefde tot ons daarin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. So ek volgende die laaste punt wil vastmaak, is om te sê, God geopenbaar deur sy Seun, wat sy lewe opoffer in die kruishout van Golgotha, om vir ons te wys wie die Vader is. Die liefde van die Vader vir ons te wys, toe hy sy lewe gegee het. Prys betaal het namens ons, nou hy het onskuldig aan die kruis gaan hang. Selfs Pilatus het sy hande in onskuld gewas en sê, ek kry geen skuld in die man, nie, maak met julle wat julle wil, maak met hom wat julle wil. So hy sy liefde vir ons bewys. En dan sê in Johannes 4 vers 16, ons het die liefde wat God tot ons het leer ken en geglo. God is liefde. Sê dit vir persoon langs jou, God is liefde. God het die liefde nie. God is liefde, so wanneer jy liefde het, het jy God. Wanneer jy in liefde leef, wie openbaar jy? Want Jesus het in liefde gefunctioneer. Liefde was die drijfkrag achter alles wat hy gedoen het, as gevolg van liefde, want so lief het God die wereld gehad, dat is enige gebore seun gegee het. So God geopenbaar in liefde.
deur sy seun, en sy seun is liefde wat net lewe kom kry het, en vir ons 'n realiteit geword het. Dis nie Hollywood liefde van 'n ever after nie, dis, weet, Hollywood liefde is 'n never after. 'n Liefde wat gekoppel is aan omstandighede en mense nie, 'n liefde wat gekoppel is aan God, 'n ewigdurende liefde, en ek wil vandag net gaan stilstaan met 'n paar karaktereigenskappe van God wat vir ons opgeskryf het, want as ons sê God is liefde, kom Paulus skryf in die kerk in Korinthe, in 1 Korintiërs 13, wat 'n baie bekende hoofstuk is, en ons ken 1 Korintiërs 13 as die hoofstuk van liefde. En hy beskryf ons die karakter van liefde, die karaktereigenskappe van liefde, dis wat Paulus vir ons kom doen. So as hy dan die karaktereigenskappe van liefde beskryf, en God liefde is, wie se karaktereigenskappe is dit dan? God se. So as jy goed, nou onthou net, ons kan net in 'n druppel in die emmer raak van wie God is, maar die woord kom leer ons iets hierso van wie God is. So in daardie hoofstuk het ek net gegaan, en ek het daardie eigenskappe gevat, en ek het gesê, plaas van liefde is, het ek geskryf God is, want God is liefde. Kom ons hoor wat sê die woord vir ons. En onthou, Jesus het die Vader kom verheerlik, hy het die Vader kom verklaar, so in sy lewe moet ons hierdie karaktereigenskappe ook sien, wat hy uitgeleef het in liefde. Eerste plek, God is lankmoedig. Hy is lankmoedig, of 'n ander woord vir lankmoedigheid is ook geduld. Jesus' sterkpunt is geduld. Enig iemand volgend? Is geduldig? Geduldig? Dit is die skaarste. Sal jy dit sal my stem? Maar dit sê net, geduld kry die meeste reg in die lewe. Dis die realiteit. Geduld kry baie meer reg as ongeduld. Maar die woord lankmoedigheid, die Engelse woord is long suffering. So geduld gaan saam met suffering. Ok? Wie van julle suffer as julle geduldig moet wees? Ons suffer al, of in 'n spreekkamer van 'n dokter, of jy is geduldig met 'n huweliksmaat, of 'n skoonma, of jy is geduldig met 'n taxi wat voor jou inry. Dis waar ons geduld getoets word. Maar God is geduldig, hy is lankmoedig, kerk, en ek is dankbaar dat die Here lankmoedig is, want was hy nie met ons lankmoedig nie? Waar sou ons gewees het? Was hy nie met jou geduldig nie? Tot vandag toe is hy nog geduldig met jou, amen. En hy was geduldig toe hy jou geroep het en jou gered het, en hy is nog steeds geduldig met van julle, wat julle roepings moet ontdek en opstaan in julle roepings. 2 Petrus 3 vers 9 sê, die Here vertraag nie die belofte so sommige dit vertraging ag nie, maar hy is lankmoedig oor ons, en wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. Hy is lankmoedig. He also suffers long. Jy sien iemand wat met long suffering moet sit, wat geduldig moet wees, hulle suffer. Jy suffer, gaan na die staatsdepartement toe en probeer iets reg kry. Jy suffer. Want dis long suffering. Maar ek wil vandag vir jou sê dat God suffer oor sy kinders wat nie in sy wil kom nie. He's long suffering over us. Hy is lankmoedig teenoor ons. En ons moet dit waardeer, want dis sy karaktereigenskappe, dis wie hy is. En ek dank die Vader vir sy lankmoedigheid oor my lewe. Wie is dankbaar vir lankmoedigheid? Dat die Here lankmoedig met jou is. God is vriendelik. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word, die Here is naby. Nou, hierdie kan verskillend geïnterpreteer word, weet, party vertalings interpreteer om te sê, maar die Here se koms is naby, maar die een vertaling het dit so mooi gesê, he's ever present near. In ander woorde, God is naby. Wat is die bewys dat God naby my leef, dat ek naby hom leef? My vriendelikheid. Wat sê die woord? Sê dat julle vriendelikheid aan die mense by die kerk bekend wees, asseblief. Hier by die deur as julle instap, wees net vriendelik, sit jou smile op, as jy uit die kar uitklim, dat ons net vandag hier vriendelik wees. Of as jou baas opdaag en jy wag vir daai verhoging, is net vriendelik vandag, net smile vandag, of sommige mense moet ons daarom net oor vriendelik wees. Nee, wat sê die woord? Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend wees. Hoekom? Wat is die rede? Want dis 'n bewys van God se nabyheid in jou lewe. Want the joy of the Lord is my strength. Sy teenwoordigheid is my krag. Sy teenwoordigheid is my bron van vriendelikheid. Nie die omstandighede nie, die wêreld nie. As jy na die wêreld gaan kyk, gaan die wêreld jou vriendelikheid steel by jou. Maar dink jy vir een oomblik dat jy iemand na die Here toe gaan lei met 'n nors gesig? As hulle met jou te doen kry en jy is hierdie norsheid van self
En jij wil naar die Here toe en sê, aanbid my God, en hulle gaan vir jou sê, as ek so moet lyk, as ek jou God aanbid, gaan ek om jou nie wil aanbid nie. If you cry alone, if you smile, you're contagious. Want as glimlach steek mense aan, soos die een vroukie, sy was een sekretaris, en die pastoor het daar wil kom predik, is een evangelist, en hy was een ernstige ou altyd geweest, en hy die woord ernstig bedien, en na een van die preke, kom sy om te sê, sy sê, can I ask you a question? Hy sê, ja, for sure. Hy sê, do you have the joy of the Lord in your life? Hy sê, ja, I've got the joy of the Lord in my life. Sy sê, but can't you remind your face that, please? Jy sien, het glimlach trek mense nader. Ek geloof, Jesus het altyd die smile op sy gesig gehad, oor als waar hy gegaan het. Meeste van die kere was hy net, want vriendelike mense trek net vriendelike mense, maar as jy iemand noor sien, en jy vermy hulle, hierdie ou lyk bietjie nie homself nie, hy is bietjie kwaad vir jy, kom ek vermy hulle vandag eerder. Nie dat mense ons vermy nie. Nie dat mense jou vermy nie. Laat jou vriendelikheid aan allemaal bekend wees. Hoekom? Want jy is bewus van sy teenwoordigheid in jou leven. Die Here is nabij. God is vriendelik, God is nie jaloers nie. Nou, daar is een skrifgedeelte wat wel sê, God is jaloerse God. Nou, daar is twee dimensies van jaloesie. Hierdie is not envious. Envy beteken, jy gun iemand anders te iets nie. Jy is jaloers op wat hulle het, en jy wil graag hê wat hulle het. Jy is jaloers, jy is begeerig. Dis die gebod ook wat sê, moenie iemand anders te sy goed of sy vrou begeer nie. Want jy is nie tevrede met wat jy het nie, en jy is jaloers op wat hulle het. Maar as een ander mooi gedeelte van jy is myne, en ek deel jy met iemand anders nie, dis waar die woord sê, God is jaloerse God, dis die kom die gebod kom, en sê, dat ons mag geen ander gode aanbid nie, want hy is jaloerse God, ons kan net om aanbid. Jou vrou, jy mag jaloers wees op jou vrou, jy mag jaloers wees op jou man, maar dis joune. Jy gaan nie jou vrou deel met ander man nie, en jy gaan ook jou man deel met ander vrou nie. Dis taboe. Die wereld sien miskien het anderste. Maar daar mag een jaloesie wees, en dis jaloesie wat God in my en jou het, ons is sy kinders, hy gaan ons nie deel met ander afgod of een ding nie, maar God is nie jaloers nie, liefde is nie jaloers nie, met ander woorde, liefde gun ander ook geluk, liefde gun ander ook voorspoed, liefde is bly saam met ander se voorspoed. John Maxwell sê baie mooie ding, hy sê, ons sê baie keer dat ons ware vriende word gewys wanneer ons deur moeilike tye gaan, dan weet ons wie ons ware vriende is. Maar hy sê, eindelijk die werklike vriende word gesien wanneer hulle kan celebrate saam met jou suksesse. Kan jy opgewonde wees oor iemand anders se sukses, val as hulle sukses groter as joune is? Ons moet nie bly raak oor mekaar se suksesse. Ek wil vir jou sê, dit was my die lekkerste ding, as ek sien iemand ry een nuwe kar, of het een verhoging gekry, of het gaan net goed met hulle, dit moet mos goed gaan met die kinders van die Here. En ek weet as die Here dit vir hulle gaan doen, hy is die aannemer van persoon, hy gaan dit vir ons ook doen, ek begeer nie wat hulle het nie, ek is bly, en ons is op, my klein toontjie kille al my binnenstom, as ek hoor het gaan goed met iemand anders, en hulle gaan vooruit. Want dis wat ons moet celebrate, die goedheid van die Here, ons gaan nie jaloers wees nie, en wanneer jy anderse suksesse kan vier, sit jy jouself ook op vir sukses. Want wat jy sa is, wat jy gaan maai. God praat nie groot nie, hy hoef nie groot te praat nie, want hy is groot. Maar hy probeer nie altyd, as die mense wat groot praterig is, het eindelijk een swak selfbeeld. So hulle probeer oorkompenseer, oor dat hulle nie geloof van hulle self het, en dan is hulle groot praterig. Ken julle mense wat groot praterig is? Eindelijk sik hulle met hulle identiteit. Lukas 18 vers 18 sê, een sekere owerste vraam en sê, hoor wat is Jesus reaksie? Goeie meester, jy krijg een compliment. En ja, ons moet leer om complimente te aanvaar in die leven. Weet, somtijds is ons so nederig wees, en ons wil nie complimente aanvaar nie, maar ons is vinnig om iets afbrekends te aanvaar. Het soos die tannie wat ons na die pastoor toe gaan, en sê, wow pastoor, dankie vir die preek, dat is een fantastische preek, en hierdie pastoor in sy nederigheid sê, hi tannie, baie dankie, maar dat is nie ek, en dit was die Here nie. Tannie kyk om sy sê, pastoor, het was goed, maar nou nie so goed nie. Ons moet leer om complimente te aanvaar en dankie te sê vir 'n compliment. As jy nie 'n compliment kan aanvaar nie, dan gaan jy die persoons wat jy gecomplimenteer het, sy vrymoedigheid steel om jou weer te complimenteer. Aanvaar 'n compliment, maak het jou eie. Maar ons is nooit grootpraterig nie, ons maak ons, as iemand anders, en ons glo in een beginsel by lewende woord ook, ons as lewende woord, leierskap, sal nooit die titel aan onsself koppel nie. Die titel sal jou volg as jy dit leef. Ons sal nooit iemand forceer om te sê, maar jy moet nou sê, want hierdie is gekwalificeer op papier nie. Nee, jou lewe getuig van dit.
Ik het enige ou gehad met my vrou, moet ek jou pastoor noem? Toe sê ek, nee, ek het een naam gekry. Toe sê maar ek wil jou pastoor noem, want jy is my geestelike leier. Ek sê, is jou keuse. Dis nie my keuse nie, ek gaan nie jou eer van jou ontneem nie, want as dit jou manier is wat jy eer wil betoon, dis jou keuse. Maar ons gaan het nie afforceer nie, want ek is maar net een mens soos jy. Ja, ek het een verantwoordelikheid gekry. En ons kan nie om ons titels, ons karakter, of ons identiteit vastmaak in ons titel, of dalk nie vastmaak, want ek nie een titel het nie, dan gaan ek nie iets doen nie. Nee, moet nie wacht vir een titel voordat jy iets doen nie. En ons glo daai beginsel, ons functioneer en ons stel die mense aan as gevolg van papieren in lewende woord nie. Jou roeping maak die deure vir jou oop. Wat jy uitleef, en hoe jy opgroei, en jou roeping gaan die deure vir jou oopmaak. Dis ons opgegroeid. Nog nie een dag het my kwalifikaties my ooit die deur oopgemaak. Maar my arbeid in die koninkryk, my passie, en getrouheid. Sekere owerste vraag en sê, goeie meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te beërwen? Jesus antwoord om, waarom noem jy my goed? Niemand is goed nie behalwe een namelijk God. Hoe mooi is het net dat Jesus net sê, weet jy wat, ek is nie groot praterig nie. En aan God is nie opgeblazen nie. Dan word hoogmoedig nie. Jesus was onder geen omstandige hoogmoedig nie, en die woord waarskyn spreek het in hoogmoedigheid, want hy sê, hoogmoed kom voor die val. As jy denk jy is beter as ander, neerkyk op ander, gaan jy nooit staande bly nie, want dat is wat die woord van God sê. Filippense 2 vers 6 sê, hy wat in gestalte van God was, het geen roof geag, om aan God gelijk te wees nie, maar het homself ontledig, dier die gestalte van die diensknegt aan te neem, en aan die mense gelijk geword, het hy in gedaante gevind as mens, het homself verneder, dier gehoorsam te word, tot die dood toe, ja die dood van die kruis. Jesus, wat die Seun van God is, het homself verneder en een diensknegt geword, dier gehoorsam te word, selfs tot die dood toe. So hy is nie opgeblazen nie. Hy het nie gedink, hy is meer as wat hy is nie. En ons moet waakzaam wees vir dit, maar dit is wie ons God is, dit is wat sy karakter is, hy het een nederige karakter. Hy handel nie onwelvoeglik nie. Die Engelse vertaling sê dit eintlik mooi verstaanbaar, he's not rude. He's not rude. Liefde is nie, wat is die mooie Afrikaanse woord vir rude? Ongeskik. Hy is nie ongeskik nie. God is nie ongeskikte God nie. Hy is nie ongeskikte karakter. Hy het nie daai karakter nie. Ek weet, en somtijds is dit uitdaging om nie ongeskik te wees nie. Wie was al op daai plek waar dit, ek sal nooit vergeet, ek het een dag ook by een van die winkels gaan koop, ek het klomp skroefies. En nou tel die ouders my op die rak, en hy het nou getel en op die brief geskryf, en nou sit ons het nou in die sakkie, en ek betaal nou, nou kom ek by die sekuriteit, waar jy uitgaan. En hy besluit die sekuriteit, en hy wil elke skroefie tel. En ek is haastig. Ons is gewoonlik ongeskik, as ons bykie haastig is, as dit nie waar nie. Maar buit ek op my tanden, en ek wil iets sê, en ek is so dankbaar, die Heilige Gees het my gehelp. En net ek dog, ach, dat hierdie ouwe seker nou maar net sy werk doen, en hy het nou die goeikies op die skouwer, so. En net toe ek besluit, ek gaan niks sê nie, sê iemand achter my, goeiemorgen pastoor, ga met jou. Dankie Here, ek het nie nou gereageer nie. Allerste, het ek moeilikheid gehad. Ons is net mens. In die week ook wat ek te doen gehad met ons, wat ons eindelijk net, ja, hulle sê hulle, dit is een misverstand, maar hulle het ons eindelijk net ingedoen het. En ek het terecht gehad om hierdie ons net aan te spreek en te sê, weet jy wat, julle was niks anders dan skelm nie. Hulle het gesê, hulle het werk gedoen wat hulle nooit gedoen het nie, en ons het achtergekom en ek het hulle gebel, en oe, skies, is een misverstand. En ek het die recht gehad om rechtig hierdie ons net moeilikheid te gee. En ek besef, ek wil die kantoor ook instap, weet jy wat, morgen oor morgen stap een van die mense in die kantoor hier in die kerk in. Oor die ongeskikte pastoor, dan het ek nie karakter van my vader uitgeleef nie. En dis moeilik, somtijds, as die taxi voor jou inry om nie ongeskikt te wees nie. Dis moeilik, maar dis wie ons God is. Hy is nie ongeskikt nie, hy is a gentle God. God soek jy sy eie belang nie. Dis wat liefde doen, liefde soek nie sy eie belang nie. Jesus het nie aarde toe gekom vir sy eie belang nie, hy het gekom vir my en jou belang. Hy het ons belang voorop gestel. Johannes 5 vers 30 sê, ek kan uit myself niks doen nie, soos ek hoor, oordeel ek, en my oordeel is regverdig, omdat ek nie my wil soek nie, maar die wil van die Vader het my gestuur het. So hy het nie gekom vir sy eie belang nie, hy het gekom vir sy Vaderse belang. Hy het nie homself voorop gestel nie, hy het gesê, eerstens die wil van my Vader, en weet jy wat, ek en jy was die grootste prioriteit. Ons was die grootste drijfveer, achter sy offer wat hy betaal het.
God wordt niet verbitterd. Nie. God wordt niet verbitterd. Nie. Je ziet een onvergifnis. Als ik niet deel met onvergifnis nie en het blij mijn binnenste, dan draai dit later naar bitterheid toe. En hoe weet ik het bitterheid? Als ik die mensen die slechtste toewens. Als ik hoop die slechtste gebeuren met hulle, als ik hoop hulle word gestraft, dan moet ik voorzichtig wees. Want kan ik vir een ding vandaag zeggen, als dat een ding is wat ik gloeien uit die hemel uit kan hou, is het bitterheid. Want bitterheid bouw mieren, bitterheid maak je hart klipperig, bitterheid verwens mensen. En ik moet leren om te leven in een vergevensgezindheid. Want dat is wie mijn God is. Om te leren om te vergeven ongeacht. Want je ziet ons wacht soms voor ons vergeven, want ons wacht is voor die persoon om te veranderen, ons wacht is voor die persoon om verskoning te vragen. En weet je, zolang is wat je niet vergeven, nie bind je jezelf. Vergifnis maakt je vrij. Ongeacht. Ongeacht van waar die andere persoon zijn reactie is. Moet niet dat die persoon zijn kees is, jouw kees wordt niet. Vat verantwoordelijkheid oor wie jij is, leven in jouw vrede, en jij bepaalt jouw vrede door jouw vergifnis. Ja, en ek weet, is niet lekker om seer te krijgen, ek weet, is niet lekker om nagekomen te worden. Maar ik wil vandaag vir jou sê, pas op, als daar een ding is wat jou gaan bind en jou vasthou, dis medies al bewys dat twee van die grootste oorzaken van terminale ziektes, die eerste een is stress, omdat ons nie gezonde levensstijl leven nie, omdat ons nie genoeg rust nie, en die tweede ene is bitterheid. Bitterheid is als een kanker wat je van binnen af opvreet. En ik moet leren om te deel om jou, zodat dit niet bij bitterheid uitkomt. Ik moet me daar kwaad. Mag ik kwaad worden? Ja, ik mag kwaad worden. Moet niet zondig niet. Moet niet dat die kwade gevoel in jouw nees krop en daar blij niet. Deel met dit. Gaan deel met jou. Gaan voor Here. Als het niet nie vrijmoedigheid is om naar die persoon toe te gaan nie, en je weet het helpt niet eens niet, breng het naar die Here en sê, Here, ik wil net hier voor ik kom uitblaker, tenminste aan mijn binnenkamer. Want hij verstaan. En hij gaan jou sy vrede gee. Wat alle verstand te boven gaan, wat je hart en je gedachten bewaar. God wordt niet verbitterd. Nie. Hoor wat doet Jezus? In zijn donkerste eer. Aan die kruis. Lukas 23, 33. En toen op die plek komt waar die hoofskerel genoemd wordt, het hulle om daar gekruisig. En die kwaaddoeners, een aan die rechter en een aan die linkerkant. Ek meen, hij is deurboor met spijkers, door zijn voeten en door zijn handen. Hij heeft de doorn kroon op zijn kop gezet. Hij is geslaan, hij is gespoeg in zijn gezicht. Zijn baard is uitgeruk. Dit is waar hij deurgegaan het kerk. Denk net zijn lijden. En in die ergste oomblik van lijden, wat doen hij? Hij heeft genoeg reden gehad om verbitterd te raken. Zijn jullie samen stem? Ik denk ons al als mens verbitterd geraken. Maar wat doen hij? En Jezus zei. Hij begint voor daar die mensen wat nou bezig is om te martel, hij begint voor hulle bid. En Jesus sê, Vader vergeef hulle. Regtig, Here, op die oomblik? Ja, op die oomblik is die beste oomblik om nie verbitterd te raak. Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Jy sien, kan ons daar die gebed bid teenoor ander mense, wat ons te nakom. Mense wat seer het, maak ander mense seer. Mensen maken andere mensen is baie keer seer en onkunde. Somtijds een grapje wat gemaakt wordt of iets. En dan besef je is lig geraak nie. En dan word je seer gekry. Of je krijgt seer. Ons moet leer om te vergeven, want mensen gaan ons teleerstel. Maar ons oor moet op Jesus wees. Hy gaan ons niet teleerstel nie. Maar moet nie laat daar die onvergifnis bly broei, zodat het omswaai in bitterheid nie. Leef in vrijheid. Leef in genade om te vergeven. En hy het ons die voorbeeld gestel. Ik denk niet een van ons het dier so donker eer gegaan as wat Jesus daar op die kruis was. En als hij dit kon doen, lijkt volgende vir jou sê, dit is vir jou moendlik, want hij blijft binnen in jou. En ik wil ook hierdie stelling maak, het ek glo dat vergifnis nie een menselijke vermoe is. Nie. Vergifnis is nie een menselijke vermoe nie, dit is een vrug van die geest. Dit is die heilige geest, een vermoe in ons binnenste. En weet je wat, hoe laat ik toe dat die heilige geest een vermoe dier my werk? Ek moet oorgee. Let go. Let go and let God. Laat om God wees in jou en deur jou. En net hy kan jou die vermoë gee om vry te kom en te vergewe. Solank as wat jy wacht, en ek wil volgens, jy sit iemand, jy wacht nog vir iets om te gebeur. Ek wil vir jou sê, gaan vir ewig wacht. Moet nie meer wacht nie. Staan op en gaan aan met jou leven. Maak klaar. Moet nie in die situasie bly. Ek het nou ook gesê in die vorige dienst. Die Here verwacht nie van jou om in die situasie te bly nie. Want Jesus maak die stelling in Matteus 16, hy sê, wat help het jy wen die wereld, maar jou eie siel hy skade. As jy bly skade, lei in die situasie, kom hy dit uit.
Maak jezelf vrij en los. Want anders moet je heel tijd je hart bewaren. Je hoeft niet in een plek te zitten en te blijven waar je heel tijd je hart moet heel tijd bewaren. Kom uit de tijd. Ga dan met je leven. Leef je roeping uit. Moet niet toelaat, want als je in omstandigheden blijft, moet je heel tijd waak tegen bitterheid. En je wil niet daar wees nie. Leef in vrijheid. Leef in die gesindheid van Jesus. So God, zijn karaktereigenskap, hij is langmoedig, hij is vriendelijk, hij is niet jaloers, hij praat niet groot, God is niet opgeblazen, hij is niet ongeskikt, God zoekt niet zijn belang, hij wordt niet verbitterd, God reken die kwaad niet toe. Denk niet, hij moet ons hanteer volgens onze oortredingen. God moet je hanteer volgens al je oortredingen. Hij moet je hanteer volgens je zonde. Nee, hij reken die kwaad niet toe. Hij vergeef en hij vergeet. Hij zegt, denk nooit weer aan je. Wanneer je zonde is blij, vergeef je. En hij neemt het zo ver weg, zoals die ooste van die west af is. Je krijgt niet verder afstand uit elkaar uit. Nie. Want die noorde van die syde kan gemeet worden, maar die ooste naar die weste kan niet gemeet worden. En dit is wat hij sê, hoe ver die sonde van ons wegvat, en hij denkt nooit weer aan. Hebreërs 8 vers 12 sê, want ek sal barmhartig wees oor hulle ongerechtighede, en hulle sondes en hulle oortredinge nooit weer meer dink nie. En ik weet die ou vijand, die ou slang, wil jou heel tyd herinner in jou sonde, ek wil volgend vir jou sê, God het jou sonde vergeet. Hy hanteer jou nie volgens jou oortredinge nie. Hy reken die kwaad nie toe nie. Hy gaan nie vir jou... Weet, betekent, ek dink mense dit, God is nou bezig om my te straf, dis nou die nagevolge. Luister, die straf is klaargedra aan die kruis van Golgotha. Anders, wat sou, waarvoor sou Jesus in die kruis hang, as jy ook nog gestraf moes word? Hy reken die kwaad nie toe nie, hy vergewe, want die bloed van die lam het gevloeid tot vergifnis van jou sondes. Jy voel nie meer die nagevolge van jou sonde nie, dis die genade van die Here, dis nooit die verskoning om te gaan sondig nie, maar is my redding uit, my sondige toestand uit, om te sê, Here, dat is my genade, en u hanteer my nie volgens my oortredinge en my swakhede, en u verstaan my swakhede, en hy versterk jou om op te staan in dit, zodat jy een leven van heiligmaking kan leven, tot eer en verheerliking van sy naam. Dis die God wat ons aanbid. Hy reken die kwaad nie toe nie. Hy vergeef ons en hy dink nooit weer aan nie. God is nie blij oor die ongerechtigheid nie, maar is blij saam met die waarheid. Dis ook een karaktereigenskap van liefde, wie liefde is, is nie blij saam met die waarheid nie. Nou hierdie liewe Jesus wat ons aanbid, hoor wat doen hy hierso? Johannes 2 vers 14, julle ken die verhaal, maar ek wil julle herinner vanoggend, want ons mis soms die concept van liefde, want ons dink liefde sê, ach kom ons maak net vrede, kom ons bly maar net, kom ons bly maar net, net stil, dat ons net die vrede kan bewaar. Ja, en salig is die vredemakers, hulle gaan sal God sien, maar liefde is nie blij saam met die ongerechtigheid nie. Liefde tree op teenoor die ongerechtigheid, want hy wys dit vir ons. En sy optrede, en nou ons kyk na die karakter van die seun, wat die vader verklaar het, wat het Jesus gedoen, Johannes 2 vers 14, hy het in die tempel gevind, die wat beeste en skape en duiwe verkoop, en die geldwisselaars waar daar sit, en hy die sweep, Jesus, hierdie liewe Jesus, hierdie wat liefde is, wat die vader verteenwoordig en verklaar op aarde, en hy het die sweep van touwtjies gemaakt, en allemaal uit die tempel uitgedrywe, ook die skape en die beeste en die kleingeld van die wisselaars, en hy het uitgegooi, en de tafels omgekeer. Dink net aan ons wat hy vandag sal omgestuur het vir anger management. Want hy gooi tafels om, hierdie liewe Jesus, wat liefde is, maar jy sien, liefde bly nie stil oor die ongeregtigheid nie, liefde tree op teenoor dinge wat verkeerd is, liefde doen nie saamtrend, liefde aanvaar nie man het, oor die wêreld sê aborsies sou kry, ach kom ons aanvaar het nie, nee, liefde doen nie saamtrend, liefde praat teen dit, oor same-sex marriages is nou kry, kom ons wees, nee, dis teen die woord van God, dis nie Godse wil nie, want dis nie deel van voorplanting nie, dis nie deel van sy natuur nie, dis nie hoe God jou gemaakt het nie, moet ons net met het saamstem, net om die vrede te bewaren en allemaal lief te hee, ons het allemaal lief, maar ons is nie alles lief nie. As die ding nie in die woord van God is nie, gaan ons nie stil bly oor dit, of het ons nou liefdevol is, en ons het die liewe Jesus nie, nee, want jy red in elk geval een sonder van die ewige dood, wat buiten die wil van God is een sonde, punt. En ons het een verantwoordelijkheid om mense te help oor dit. Maar het beteken dat jy soms optreed teenoor dit wat verkeerd is. En niet sê. Want dit brengt me naar die volgende punt. Die liefde, God bedek alles. Jakobus 5 vers 19 sê, broeders of sisters, as een onder julle van die waarheid afgedwaal het en iemand hom bekeer, so bekeer ek iemand wat van die waarheid afgedwaal het. Ek gaan gee hulle weer die waarheid. Nie oordeel nie.
Echt jullie die waarheid. Die woord van God sê, nee, same-sex marriages is verkeerd. Nee, aborties is verkeerd. Nee, hierdie, en ek nie oordeel nie. Hey, dit is nie deel van Godse plan vir jou leven nie. En nie blootgestel aan die wereld nie. Nie die persoon gaan blootstel nie, maar gedreven door liefde, wat nie saamstem met die ongeregtigheid, en iemand wat nie in die wil van die Vader wandel nie, wat jou liefde vir die persoon jou drijf om te sê, ek wil sien dat die persoon gereed word in die toestand, want liefde is die drijfkracht achter dit. Gaan ek naar die persoon toe, en ek bekeer hom. Ek help, want hy sê, as iemand, dis ons, hy praat wel ons as kerk, so iemand bekeer, wat gebeur? Hy sê wat afgedwaal het, en iemand om bekeer, laat hy weet, hierdie persoon wat die persoon bekeer het, laat hy weet, die een wat is sonder van sy dwaalweg bekeer, een siel uit die dood sal red, en een menigte sonde sal bedek. Dis die mooi, dis die oordeel nie, dis liefde. Liefde help jou reg. As jy sien jou kind doen iets verkeerd, gaan jy niet los en sê, ach, sê my nou maar die nagevolge beleef. Of gaan jy waarskie voor die tijd? Gaan jy reg help? As jy nie gaan reg help nie, kom sien my. Maar maak jou reg help. Was een afgrond. Ach, laat die kinders myself achter, as hulle geval het, gaan hulle achterkom, die afgrond gaan, was bykie hoog. Nee, ek gaan hulle wegroep. Hey, kom weg daar so, nie daar speel nie. Maar was een afgrond. Nee, liefde, ach, los hulle man uit. Nee man, ons kan nie mekaar los nie. Ons kan nie die anders los nie. Ons kan nie ons broers en sisters los nie. Kerk, liefde tree op. Liefde lei een siel tot bekering. Dis wat liefde doen. Want hy gee die waarheid. En die waarheid maak vry. Die waarheid maak heel. Soos ek sê, ons het allemaal lief. Ons gaan nooit niemand wegwijs. Hierdie kerk sal niemand wegwijs nie. Ons het allemaal lief in hierdie kerk. Maar ons hoef nie alles te aanvaar nie. Want dis nie wat liefde sê nie. Ons aanvaar die waarheid van die woord van God. Amen. Is julle wakker? Sê, God glo alles. God glo in jou. God glo in jou toekomst. God glo in jou roeping. Hy glo in jou, want jy is sy kind. Jy is sy seun, jy is sy dochter. Hy het jou gered. God hoop alles. Hy is hoop homself. En om is al hoop. God verdra alles. Ek sê dankbaar, hy is verdraagsam met ons. Amen. En so moet ons verdraagsam teenoor mekaar ook wees. Hy verdra alles. Myne 2 vers 4 sê, offer ag jy die rijkdom van sy groentierenheid en verdraagsamheid en langmoedigheid, omdat jy nie besef dat die groentierenheid van God jou tot bekering wil lei nie. Sy verdraagsamheid, sy geduld, langmoedigheid met jou wil jou lei tot bekering. Dit sê, weet jy wel, as vir jou beter lewe. Maar jy moet die besluit maak om in daardie lewe te stap. Daar is 'n lewe wat jy God kan verteenwoordig. En kerk, hier het ek in jy die verantwoordelikheid. Die wêreld moet God sien. Waar? Bring hulle kerk toe, ja, is een punt miskien, maar jy vat God uit die gebouw uit. Volgens jy uitstap, vat jy hom naar buiten in die wereld, wat soekend is. My gebed is dat die Heilige Gees ons leven so sal infiltreer, dat ons soos Jesus raai vrou gesê het, as jy my vraag, dat daar strome van levende water, so fontein sal oopbars in jou binneste, en dat ons sal oorloop van die heerlijkheid van God, dat ons hom sal verteenwoordig en hom sal verklaar, soos Jesus hom verklaar het, want God verdra alles, in sy liefde, Godse liefde, vergaan nimmer meer. Hy bly ewig staan. Sluit af met Jeremia 31 vers 3. As die Here het aan my verskyn uit die verte, ja, ek het jou lief gehad met die ewige liefde, en daarom het ek jou getrek met goedertierenheid. Volgens sit jy hierso, as kind van God, as jy Jesus Christus aangeneem het, as jou verlosser en saligmaker, as jy kind van God, en is God jou vader, soos Jesus, die Seun van God is, en God sy vader is, is ek en jy die verteenwoordigers van hom hier op aarde. Gaan mense hom leer ken deur ons. En ek wil jou volgend uitnooi tot die verantwoordelikheid, tot die lewe wat hom openbaar, tot die karakter wat sy karaktereigenskappe uitleef, om langmoedig te wees, om vriendelik te wees, nie jaloers te wees nie, nie groot te praat, nie opgeblazen te wees nie, nie om ongeskik te wees nie, nie om verbitter te raak nie, wat die kwaad nie toereken nie, wat nie boekhou van die kwaad nie, wat optreed teenoor ongeregtigheid, wat alles bedek. Sien, ek wil nooit iemand blootstel en openbaar wat in sonde is nie. Ek wil hom juist bedek en hom beskerm met die liefde van die Here. En hom beskerm ook om persoonlik naar die persoon toe te gaan en sê, hy boet al, hy sê, jy weet, jy mis God se wil. God het vir jou beter lewe.
een beter plan. As ek in die karakter wat ek alles glo en moet hoop lewe, het ek die karakter eienskapte wat sê dat liefde vergaan nimmer meer. My liefde en ons liefde vir die wêreld om ons, mense om ons, is nie 'n voorwaardelike liefde nie, maar is 'n goddelike liefde wat ewigdurend is. Is dit waar ons is, kerk? En my gebed is, mag ons God so verteenwoordig. Mag die wêreld daar om jou, by jou werk, by jou familie, by jou skool, by jou vriende, mag God geopenbaar word, omdat nie net Jesus om verklaar het nie, maar dat ek en jy, wat ook seuns en dogters is van hom, dat ons hom ook sal verklaar, in 'n wêreld wat wonder wie hierdie amazing God is. Stem jy saam vanoggend dat ons aanbid 'n amazing God? Is dit nie 'n voorreg om sy kind genoem te kan word nie? Kom ons gaan leef daai voorreg uit, en kom ons gaan verander die wêreld rondom ons, en as dit nodig is, gebruik dan woorde, maar sy heerlikheid moet deur ons straal. Kom ons sluit ons oë. Terwyl ons oë gesluit is, wil ek jou volgende vra. Sit jy dalk met onvergifnis of bitterheid in jou hart? As jy te nagekom en seer gemaak, ek wil vandag vir jou sê, Jesus verstaan. Hy weet wat het is om onregverdig hanteer te word. En hy wil jou volgende kom genees. Want jy sien, deur sy wonde is daar vir ons geneesing, nie net fisies nie, maar sy emosionele wonde, hoe hy verwerp was in die kruis, en gespot en geslaan was, het hy deurgegaan sodat jy gesond kan word, psigies. Hy wil jou kom genees volgende, hy wil jou hart kom heel maak, en kom sag maak. Hy wil jou terugbring in 'n diepe verhouding met hom, 'n binnenkamer verhouding met hom, en as jy volgende hier sit en sê, Here, ek het die geneesing nodig, ek het nodig dat u my hart en my siel net kom gesond maak. Ek graag vir jou bid, sit jy een stekkie jou hand op, terwyl almal se oë gesluit is. Here, jy sien die hande wat opgaan, kan maar laat sak as jy opgesteek het. Vader, jy ken ons harte, en hierdie wêreld is soveel keer onregverdig, soveel keer wreed, Here. Maar dankie dat ons kan opstyg bo die wêreld, want u, Here Jesus, het die wêreld oorwin namens ons. En ons hoef nie gebukkend te gaan onder die aanslag van hierdie bose wêreld nie, Here, maar ons kan regeer oor dit. En Here, ons kan ons koppe optel om te weet dat ons is nie meer die stert nie, maar ons is die kop, want ons is gered deur u genade. En vandag sit die mense, Here, met seer in hulle harte, wat te nagekom is, wat seer gemaak is, wat teleergestel is. Here, en ja, die mense is geneig om mekaar seer te maak. Maar vandag wil ons vra, Here, dat u deur die genade kom en deur die krag van die Heilige Gees, u geneesende krag oor ons sal laat spoel, Here, oor elke gedagte, elke hart wat stikkend is, Here, elke hart wat hard geword het en klipperig geword het, Vader, dat u daardie harte net in die hand sal neem en dit sal brei, volgende en dit weer sal sag maak en ontvanklik maak en teer maak in u teenwoordigheid, Here, dat ons net so Here kan funksioneer in die wil en die plan, Vader. Help ons om deur die krag, die krag van die Heilige Gees wat in ons binneste is, te vergewe en vry te spreek. Here, kom verwyder elke vorm van bitterheid in ons lewe, Here, en kom help ons, Vader, vir ons as kerk, om U te verteenwoordig in hierdie wêreld, Here, wanneer ons by hierdie deure uitstap, dat ons sal weet, ons het 'n verantwoordelikheid om U huis te verteenwoordig, dat mense na ons sal kyk, en dat hulle U sal sien in ons, en deur ons, Here, kom help ons om hierdie karaktereigenskappe van wie U is, ook uit te leef. Here Jesus, dankie dat U vir ons die voorbeeld gestel het, om liefde te kom uitstraal, en te kom uitleef, want dis wie ons God, ons Vader is. U is liefde, Here, en ek bid vanoggend dat U opnuut U liefde in ons harte deur die Gees wat in ons binneste is uitgestort is, sal laat lewe, Here, sodat ons U liefde sal uitstraal in 'n wêreld, Here, en dat hulle na ons sal kyk en sê, werklik, ons soek wat julle het, ons is julle soos magnete wat ons nader trek weens julle vriendelikheid en die getrouheid en die lankmoedigheid wat uit julle uitstraal. Here, kom help ons. Ons erken vanoggend ons kan nie in ons eie vermoë nie, maar ek dank U vir die vrug van die Heilige Gees wat in ons lewe is, Here. Help ons om daardie oorgawe te lewe sodat ons natuurlik U karakter sal uitleef as U kinders. Ek seën sy elkeen met vrede in hulle harte, met krag, die krag van U sterkte om te lewe, Here, daar buite, om 'n impak te maak, dat ons lig sal wees wat skyn, want ons reflekteer ons Vader wat in die hemel is. So seën ek elkeen, Vader, is my gebed volgend, deur U genade, in Jesus Christus se naam. Amen en amen. Mag jy 'n fantastiese Sondag verder hê. Here seën julle. Ons het ons dienste gaan aan soos normaal.
Als net die cursus morgen aand nie, weens die vakantiedag, maar woensdag aand het ons dienst, en die vrouwen en die mannen gebed op, moet nie uitmis nie. Here, seën julle.